En welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag leer ons oor die waarde van harde werk. Het jy al ooit iets gedoen wat baie tyd en moeite gevat het, maar jy het aangehou totdat dit klaar was? Ons gaan kyk hoe Rut vir ons wys hoe belangrik dit is om nooit op te gee nie, al is dit soms moeilik. Rut en Naomi was in 'n nuwe plek en hulle het niks gehad nie. Geen kos en geen geld. Rut het besluit om te werk sodat sy en Naomi kon oorleef. Sy het vroegoggend na die koringlande gegaan om koring op te tel wat die werkers laat val het. En dit was harde werk, want dit was warm. Maar Rut het nie gekla nie. Sy het nie gesê, "Ag, dit is moeilik," of "Ek is te moeg" nie. Sy het aangehou werk die hele dag lank totdat sy genoeg koring gehad het om kos te maak. Toe sy teruggaan huis toe, het Naomi gesien hoe hard Rut gewerk het en hoe baie sy gebring het, en Naomi was so trots op haar. God het Rut se harde werk gesien en hy het haar geseën deur Boas se vriendelikheid. Boas het vir haar ekstra koring gegee en seker gemaak dat sy veilig was terwyl sy werk. Maats, watter lesse kan ons hieruit leer? Ons kan leer eerstens dat wanneer ons hard werk, dit 'n verskil maak. God sien ons pogings en help ons om suksesvol te wees daarin. Tweedens leer ons om nie op te gee nie. Selfs as dinge moeilik is, wys ons geloof in God. Rut het nie opgegee nie en God het haar geseën. Laastens leer ons dat wanneer ons iets met liefde en ywer doen, help dit ander mense ook. Net soos Rut vir Naomi gehelp het. Maats, hier is 'n paar vrae om oor na te dink. Kan julle aan 'n tyd dink toe julle hard gewerk het? Miskien om huiswerk klaar te maak of om iemand te help? Hoe het julle gevoel toe julle klaar was? En hoe dink jy voel God wanneer hy sien dat jy jou beste gedoen het? Daar sy maats. Rut het aangehou werk en nooit opgegee nie en nooit gekla nie, en God het haar beloon daarvoor. Ons kan ook hard werk en aanhou glo dat God by ons is. Tot volgende keer. Totsiens!